Goeiemiddag en welkom by Ek Wil Boer. My naam is Lombard en saam met my gaan ons deur Namibië gaan, boere besoek, wenke kry, alles wat met boer te doen het, ondersoek en net lekker boer. So welkom by my plaas Rooihoop. Kom ons gaan boer. Is beesboerdery jou passie? Ons wil weet wat in jou kraal aangaan. Boer jy met verse, boer jy met tollies, het jy koeie en kalwers, teel jy bulle? Ons wil kom kyk hoe jy dit doen, hoe ons ander kan leer, wat ons by jou kan sien en wat ons kan saamvat huis toe. Kom ons gaan kyk wat in jou kraal aangaan. Is kleinvee dalk jou passie? Ons wil weet wat se skaap, wat se ras, wat jy gee, wat jy doen. Daar's baie jong boere wat baie min kennis het oor skaap. Doseer jy? Hoe jy doseer? Ons stel belang. Ons wil graag weet. Kom ons kyk meer oor skaapboerdery. Wil jy meer weet oor akkerbou? Ons gaan saam deur Namibië ry om te kyk hoe, waar en wanneer die mense plant. Of hulle John Deere's ry of Massey Ferguson's, of hulle kunsmis gee of nie kunsmis gee nie. Ons gaan sien en kyk hoe die boere dit doen in Namibië. Nadat ons gister 'n interessante dag gehad het met al die nuwe video's wat ons geskiet het, en dit was ook baie snaaks en baie gelag. So boerdery is nie net altyd so ernstig nie, daar is ook lekker en goeie tye, veral as die gras so mooi groen staan is soos hier agter my. Die rede hoekom ons hierdie kanaal begin het, is om vir jonger boere, nuwe boere, ook ouer boere, meer kennis te kan bring tot by hulle, vir hulle te kan leer hoe ander beesboere, skaapboere, hoenderboere dit doen, visboere, enige ding, groente. Ons wil alles weet. Ons wil weet hoe plant jy vrugte, hoe plant jy vrugtebome, hoe doseer jy jou bees, hoe kies jy jou bees. Ons wil met boere praat wat suksesvol is in hulle spesifieke bedrywe. So as jy enige deel wil wees van ons kanaal en wat vir ons kan help en vir ander boere daar buite kan help, kontak ons gerus, raak deel van ons, support ons. Ons wil graag hierdie kennis kan oordra na ander boere toe. Omdat ek self boer vir die laaste 3 jaar en ek het aan die begin verskriklik baie foute gemaak. Dis ook oor 'n gebrek van kennis, het ek swaar gekry en ek het skoolgeld betaal en ek het bees verloor en skaap verloor. En ek wil hê dit moet met ander boere gebeur nie. So kom ons deel kennis, kom ons help mekaar. Ek gaan ook my journey vertel, wat ek gedoen het, hoe ek die bosse plat gerol het, hoe ek die bosse gekap het, hoe ek hulle gespuit het, hoe ek lande gemaak het, hoe ek huise gebou het, hoe alles wat ek gedoen het om my boerdery beter te kan maak. So dalk kan julle iets daaruit leer en dis hoekom ek sê, volg ons, support die sponsors van hierdie kanale, want die mense wat hierdie kanaal sponsor, wil net so graag deel wees van boerdery en sukses van elkeen van ons. So kom ons doen dit saam, kom ons vat die pad saam en ons volg mekaar en ons gaan en ons boer saam. Want boer is lekker en ek wil boer. As jy meer wil weet oor boerdery en het meer om te deel, kontak ons gerus, subscribe, comment daaronder en kom in kontak met ons. Ons wil graag jou boerdery besoek. Ons wil graag sien hoe jy boer en ook deel met al die mense daar buite. So, subscribe en hier gaan ons. Kom ons doen dit.